Ja. Wat met jy? Ja, toe moes ek nou. En my pa bly hier in Bloekomsig. My sister het nou onlangs 'n kleintjie gekry, so hulle het nie plek nie. Ag, sister. En my ander sister het in Rustenburg gebly, maar nou het hulle weer teruggetrek hiernatoe en hulle is 'n gesin van 6 in 'n 3 slaapkamer flat. Sure. So ek meen dinge. Ons het nou nie gevra om hier te wees nie. Natuurlik nie. Dit is omstandighede en ek sal sê nie seker goeie besluite wat die mens geneem het op die einde van die dag. Ja, dis wat Tiel ook sê. Hy sê mens, maar ja, ons kan nie vir julle vingers wys nie. Ons is almal mense. Ja, ek sit al in die baie gesê, van die laaste tyd het hy so verander, ek kom net nie deur na om te doen. Sê die mense judge a book by its cover so vinnig. Nee, dis waar.